Goeiedag en welkom bij Flipping Economics. Vandaag gaan ons bykie kyk na 'n volmaakte mededingende mark of 'n volmaakte mededingende firma. Onthou, die doel is altyd om kostes te minimeer en wins te maksimeer. En ook onthou ook verder dat wins is die verskil tussen jou totale inkomste en jou totale koste. Nou in hierdie afdeling gaan ons behandel die verskillende konsepte van inkomste en wins van 'n produsent binnen een vrye markstruktuur, specifiek een volmaakte mededingende mark. Nou, voor een volmaakte mededingende mark, om te bestaan, moet aan die volgende kenmerke voldoen. Daar moet baie kopers en verkopers wees, daar moet geen samenspanning wees nie, dit moet een identiese product wees, baie belangrik, vrye toetrede en uitrede tot die mark, volledige kennis aan die deelnemers, geen inmenging van die overheid nie, en volle mobiliteit van die produksiefaktore. Nou, om al hierdie aannames enzovoorts vast te vat, wil ek graag vir jou teken, maar wat is eintlik 'n volmaakte mededingende mark? So, baie belangrik, een van die kenmerke sê, daar is baie kopers en verkopers. Nou, baie kopers en verkopers beteken ons sit met 'n mark. En dit is waar vraag en aanbod by mekaar gebring word in 'n mark. Jy het vraag na spesifieke goedere en dienste, jy het aanbod na spesifieke goedere en dienste, en om hierdie in 'n vrye marksituasies geskied, word prys bereken wat in die mark aangaan. Nou, ons het hierdie nou in vorige hoofstukke gesien, waar vraag en aanbod gelyk is mekaar, het ons ewewig. So hier is waar prys bereken word. So ons het ewewigs prys en ewewigs hoeveelheid. Maar wat nou baie belangrik is van 'n volmaakte mededingende mark, is hoe jy hom teken. So jy het prys en jy het hoeveelheid, en dan een baie belangrike kenmerk, ook additioneel, tot een volmaakte mededingende mark, is hy is een prysnemer. Dit beteken, hy aanvaar die prys wat in die mark vastgestel word. So, by hierdie punt, aanvaar hy die prys en hy loop so. So, die prys word vastgestel deur dit wat in die mark bepaal word. Verder moet jy weet, dat hier is jou vraagkromme, maar in 'n volmaakte mededingende mark, is jou vraagkromme gelyk aan jou marginale inkomste kromme, en ook jou gemiddelde inkomste. So al hierdie elemente is gelyk aan mekaar. So jy het 'n volmaakte mededingende mark, waar prys bepaal word in die marksituasie, hy is 'n prysnemer en hy aanvaar die prys. Nou, in die volgende video gaan ons kyk, wat bedoel ek, hoe lyk dit, as ek sê, prys is gelyk aan vraag, is gelyk aan marginale inkomste, is gelyk aan jou gemiddelde inkomste.